Volgende op Arendsvlei. Jy moet nie te vriendelik raak met daai kursie. Ek het al 'n klomp beter skipedoos in my lewe ontmoet. Sy is 'n calculating cookie en sy sal enige iets doen om haar skool en haar familie se reputasie te beskerm. Van waar ek gestaan het, het sy en Emile baie cozy gelyk. Sy is nie jou enemy nie. Maar sy en Daldo, sy jag al spooke op. Sê die man wat 24/7 op sy foon is en weier om vir my te sê waaroor dit gaan. JP, wat maak jy? Lyks jy in 'n ongeluk was of iets? Gister se goeie games is weer gaan. Ek en jou suster, Jen, is alles vertel, né? Jy het groot skoene om te vul. So daar is nou tyd vir julle om slap te lê nie. Soet, sy het met die meel gebrand. Nadat sy my gepromis het om weg te bly van hom. Nie moenie die dinge op my terugdry nie. Jy was eerlik met my van die get-go af. Ek is hallo. Dis 'n safe space die. Het jy gesien hoe like hy gaan en hy trek soet? Ek is invested. Al wat ek van jou af wil weet, is of die investment gaan uitbetaal of nie, sodat ek 'n decision kan maak. Dit klink soos 'n ultimatum. Kan auntie my van my ma vertel? Weet auntie dalk hoekom sy my opgegee het? Dit kan ek nie vir jou antwoord nie. Ek wil liewers van jou oor daai periode van my lewe gesels nie.